is Jaco Buys, staptoerveldwachter vir Sanparke. Ek en my medegeweer en ons gaste is gestorm deur 'n leeuwwyfie en kleintjies in ons kamp. Ek is 'n veldgids vir die laaste 23 jaar. Dis suiwer my passie. 80% van jou lewe gaan jy by jou werk spandeer. So as jou werk jou liefde is, wat 'n voorreg. Die drie rugsakstaptoere wat ons spesifiek doen is hier in Pongol. Is by Shingwetsi omgewing is 150.000 hektaar wat jy ook kan stap, waar daar geen infrastruktuur of geen paaie of geen toeriste is nie. En dan is daar die Lonely Bull. Hy lê tussen Mopani, Palaborwa Hek en Letaba. Dis so 90.000 hektaar wat ons kan stap. Ja, en dan die unieke een, en dis die harde een. Dis so hard soos wat het kom, en so naby in die natuur reken ek soos wat ook kan kom, en dis die olifants rugsak staptoer. Relationship between the lead guide and the backup guide. I cannot stress enough that on a wilderness trail, or in fact most walking trails, that relationship is fundamental to the safety of the group, but also the ability to create a really good experience. Ons kry toe 'n waterbron net voor die sonsak, maar toe ons by die waterbron kom, en ons na ons regterkant toe kyk, sien ons 'n klomp aasvoëls. Toe sê ek vir die ouens, is julle moeg of gaan ons vinnig gaan kyk? Nou, die ouens is toe entoesiasties, ons gaan kyk. En ons kry toe 'n jong renosterbil, 'n wit renosterbil. So die jong bil het toe die territoriale wit renosterbil teëgekom, en toe ons na die spore kyk, toe die ouer bil hom doodgemaak. So die renoster se horing was toe nou nog op. En toe besluit ons, dit sal nou nogal mooi wees, die son's besig om te sak. Ons wil nie impak hê op die karkas en wat daar gebeur nie. Toe besluit ons om so 300 meter weg te stap, sodat ons die naggeluide kan hoor. En dan sou ek al hoor, men waag nie weer so 'n kans kry. Ons die kamp opgeslaan, klein vuurtjie, almal het lekker gekook en wat toe lekker is ons het toe nou gehoop al gaan leeu's na die karkas toe kom. So hier so agter die aand toe hoor ons die leeu's brul, maar aan die ander kant van die rivier. Ek het die aand besluit dit is so mooi, ek gaan my stormseil afhaal en ek gaan nou lê en kyk vir die sterre en ek gaan dit nou geniet en dan gaan ek rustig aan die slaap raak. Wat toe op die einde van die dag nie so wyse besluit was nie. Ek lê toe weer terug en raak aan die slaap. Jaco's tent, the mosquito netting went all the way to the ground. If you've got a mesh that goes all the way to the ground, it is wiser to put the fly sheet on. Ek hoor toe die gegrommery regs agter my. Met die stormseil wat ek toe nou nie opgelos het nie, die kom ek agter die wind waai reguit na die leeu toe. So sy het ons geryk. So toe ek opkom in die maanlig toe sien sy my. As ek die stormseil opgehaat het, het sy my nie gesien. So ek het opgekom, ek het nie tyd gehad om op te staan nie. En ek het my geweer gegryp, in die slaapsak gedraai en die geweer oorgehaal en vir haar geskree. Hey! Hey! Help! Dit is 2:00 die oggend. Ek het 5 gaste links van my en my mede gids wat besig is om te slaap en die volgende hoor hulle gil. Hey! When faced with a lion that has ill intent or aggressive intent, the best thing we can do is hold our ground, stand our ground, and make ourselves as big as possible. In fact, often we raise our voices, we speak directly to that lion in a way that is intimidating. That will often turn that lion's behavior. Die gaste wil toe ook vra toe wat gaan aan. Ek sê vir hulle hier's 'n leeuwyfie met kleintjies hierso. Bly asseblief binne in julle tente. En een wil toe uit die tent uit klim. Toe sê ek vir hom wag, hierso is 'n leeu. Ek sê toe vir hom een, ek kan nie opstaan nie en ek weet nie waar's my koplamp nie. Ek kry net jou koplamp uit, staan buitekant en dis hoekom ek sê men volgens my is hy die held. Hy het toe opgestaan uit sy tent uit sy koplamp aangesit en ons sien toe waar die leeuwyfie agter ons kamp beweeg en daar was so 'n ongevalle rooibosvilg wat die olifante omgestoot het reg agter ons kamp. En sy het die gebruik as 'n skans. Jaco! Jaco, wat sê? Jaco! Hey! Weg! Jaco! Nee, Jaco! Ja, nie se leeu. Later.
wyfie nogal uniek. As hulle gewoonlik gestorm het en hulle besef daar is nie gevaar nie, loop hulle weg en los 'n ou uit. Maar hierdie wyfie het aangehou. Behavior during the day and behavior during the night. They have this Jekyll and Hyde in their personality. At night, lions lose their innate fear for humans. Het het so ver gegaan dat ons naderhand na 1.5 uur besluit, en dit is ons laaste uitweg, ek gaan 'n skoot aftrek in die rivierbed om te kyk of dit die situasie sou ontlont, en gelukkig voor ons dit gedoen het, het sy weg beweeg. In this instance, that strong team, the combination of Ian and Yaku, allowed them to manage that situation very well. Maar die belangrikste les wat ek geleer het, is maak nie saak hoe warm dit is, nie maak nie saak hoe mooi dit is en hoe oulik die sterre lyk nie. Die stormseil moet op die tent wees. So nee, van die ervaring af is die stormseil dis my belangrikste stuk toerusting op hierdie stadium van die wedstryd.